Ja. Welkom terug by die JDE Podcast. Ons het vandag nog 'n inwoner hier, Tanya. Antoine. Tanya Antoni, welkom. 6 dae sonder krag en water. Hoe het dit jou beïnvloed as 'n inwoner van Calitzdorp Bergsig? Hoe het dit jou beïnvloed? Hoe Hoe was die stryd? jy kon nie 'n waterbottel maak nie. Ek kan niks maak nie. Ek moet veel oud soek of ek kan 'n bottel maak. En jy is nog nie gesond. En ek is nog gesond nie. En met die soos die vloed wat die storm wat die was, het jou huis heeltemal, soos jy vir my gesê het, was daar water oral. Ja, die boom kan op ons val. Ek verdrink amper in my huis. Praat jy van die boom wat hier Daai staan? boom, ja. Ja. So vir in die jare wat jy gestem het, Tanya, hoeveel beloftes was jy al mense wat beloof het om jou dak te vervang of enigiets vir jou te doen? Niks nie. Hulle kom net sê hulle gaan dit gee vir ons. Seile gee, dak afgooi, hulle kom nie uit nie. En jy het al hoeveel keer dit al gaan aanmeld? Ja, Wat hulle het hulle vir weet, jou gesê? hulle soek net stemme. Ek kom hulle nie hier reg maak nie. Kyk na mense huise nie. In die omstandighede nie. Ja. So daar, soos 'n vorige inwoner gesê het, het daar 'n sekere raadslid vir hom gesê, "Jy het nie vir my gestem nie, so ek skuld jou geen dienste nie." Hoe voel jy daaroor, oor hy woorde? Nee, ek was weer weernig. Toe sê ek vir hom dat my dak wat hulle inval. Toe sê hy vir my, ek moet vir my 'n paal kom haal en 'n plank, dan moet ek 'n man kry om hom dus reg op te laat sit Dit is nou vir wat? vir die dak. Vir die dak. Ja. Okay. En in daai geval, jy dink Calitzdorp se mense sal sommer verniet dit vir jou doen. En ek is net een vrou alleen en kindertjies daarbey. Dis maar al. Ja. En rondom die dreingeval, het jy dit al gaan aanmeld? Ek was al 4 keer aan die munisipale gewees. Hulle kom nie uit nie. Hulle kom nie uit nie. Wat is hulle belofte aan jou? Elke keer. Nee, as ek hulle wil stop, dan gaan hulle val verby my. En as ek alles gewees, hulle gaan sê, hulle sê ja, binne ek was weer daar. Ja. Hulle kom nie uit nie tot nou nog Nothing. toe nie. En as gevolg van jy het klein kindertjies hier in die huis, hoe dink jy kan hulle siek raak of wat gaan aan? Ons kan siek raak ja in die huis ja, maar nu kom die ryk kom hulle my huis in. En die vrou hier langs aan my kan ook siek raak. Want sy is ook al 'n sieklike mens. Kronies. Yes. Okay. So as die munisipale bestuurder of die burgemeester nou voor jou gestaan het, wat sou jy nou vir hulle gesê het, Tanya? Ja, dan sê ek, julle kom nie vir my hekkie en ek stem nie vir julle nie. Want julle doen fokol vir 'n mens. Ah, sê. But tell it like it is. Hulle het Hoe gehoor, julle het straight uit gehoor. Tanya Antoni se mond uit. Baie dankie, Tanya. Baie dankie, Tanya. Dis 'n plesier. Is hier om.